Sien die gebarste lippe en die eenvoud in my stem. En nie in my verwarde hande na die kamer van die troon. Want my hart is koud en die trane sal droog gehuil. My siel verlang en die dorst drup oor my gees. Jy wat ek begeer. Die wereld kan kom, die wereld kan gaan, maar jy sal ewig staan. Tussen my en u het ek die vuur geblus en immer in die hand staan ek versla en kyk, want my keel is seer en die lof het soos die reen verdwyn. Ek's moeg gesoek en nou wag ek op my God. Die wereld kan kom, die wereld kan gaan, maar u sal ewig staan. U is alles en nog meer, en my hele lewe smag na u. Dis lekker om vanmorgen saam met jou te kuier en ek lees uit Galasiërs 3. Jy weet dat ons bezig is met een reeks uit Galasiërs uit, so ek hoop dat jy ook moeite doen om Galasiërs die hele boek sommer te lees en soos wat ons met die preek deur Galasiërs werk, dat jy ons ook so volg. Hemelse Vader, dankie dat ons weet dat ons kan opkyk na die berge. Dankie dat ons weet dat as ons hier by mekaar is, dan aanbid ons die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Amen. Ek bid dat daar waar jy is, dat jy veral vanmorgen die Heilige Gees in sy krag sal ervaar. Die gedeelte wat ons saam lees, het ek reeds iets van gesê, dis Galasiërs 3. Kom, ek lees vir ons die eerste 14 verse. Is interessant hoe Paulus baie hard eintlik met die Galasiërs, die mense van Galasië, praat. O julle dwaase Galasiërs, wie het julle getoer? Hoor nou, wie het julle getoer? Julle voor wie se oë Jesus Christus voorheen as gekruisigde uitgebeeld is. Net dit wil ek van julle weet. Het julle die gees ontvang op grond van die uitvoering van die wet of op grond van julle geloof in wat julle gehoor het? Is julle so dwaas? Julle het met die gees begin, wil julle nou met die vlees eindig? Het julle vergeef soveel beleef? Indien wel, dan was dit inderdaad te vergeefs. Gee hy dan vir julle die gees en verrig hy kragtige dade onder julle op grond van die uitvoering van die wet of op grond van julle geloof in wat julle gehoor het? Soos van Abraham gesê is, Abraham het God geglo en God het sy geloof vir hom as regverdiging gereken. Besef dan, die mense wat uit die geloof is, die is kinders van Abraham. En omdat die skrif dit vooruitgesien het dat God die heidene op grond van geloof regverdig sou verklaar, het die skrif die evangelie reeds vooraf van Abraham verkondig, in jou sal al die nasies geseën word. Daarom word die mense wat glo, saam met die gelowige Abraham geseën. Trouwens, diegene wat op die uitvoering van die wet staat maak, val onder 'n vloek, want daar staan geskrywe: vervloek is elkeen wat nie hou by alles
wat in die wet geskryf staan en dit nie uitvoer nie. En dat niemand op grond van die wet voor God regverdig word nie, is duidelik, want die regverdige op grond van geloof sal leef. En die wet is nie gegrond op geloof nie, inteendeel, die mens wat hierdie dinge doen, sal hierdeur leef. Christus het ons vrygekoop van die vervloeking van die wet, deurdat hy in ons plek 'n vervloeking geword het. Want daar staan geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Die doel was, dat die seun wat Abraham ontvang het, in Christus Jesus na die nasie sou gaan, en dat ons die gees wat ek beloof, wat beloof is, deur die geloof sou ontvang. Die gedeelte is gebou op die spanning tussen die wet en geloof. Aan die een kant Paulus baie, baie sterk wat sê dat geloof jou geloof jou dra, nie die wet nie. Die wet, deur die wet te onderhou, die probleem is, en hy sê dit ook hier, die probleem met die wet onderhouding is dat jy het wette en dan moet jy weer wette bysit en dan moet jy weer wette bysit, want jy moet die reëls nakom. En die geloof is weer soos iets wat net met jou saamkom. Iets wat met jou gebeur, iets wat jy kry. Ek wil geloof vanmôre beskryf as 'n brander, 'n seebrander. Dink ons almal ken 'n brander en ek dink kry dit een in jou kop. 'n Seebrander is mos nou 'n branders by die see is mos nou mos 'n lekker ding. Dit daai geluid in van krag en van mag. Dit het daai geluid in van sterkte. Maar ons wil as mense branders beheer. Ons wil dit beheer. Ons wil, hoe wil ons dit probeer beheer? Ons wil die beste daar uithaal, eintlik vir onsself. So daarom, as jy nou terugdink aan see, dan denk jy aan, as ek in die branders is, en ek het nou nie een van hierdie ander borde waarmee ek kan swem nie, dan sal ek mos nou kyk hoe die branders so opbou, en as hy opbou, dan draai ek om, en dan begin ek swem, dan gebruik ek my lyf, om die brander, die beste voordeel uit die brander uit van my lyf te kry. So ek sal die brander gebruik, ek sal my kop gebruik, ek sal sien my oë en ek sal sê, ok, nou moet ek swem. Die ander optie wat die mens normaalweg gebruik is, jy kry 'n bietjie hulpmiddels, jy vat 'n bord en jy sit die bord daar neer en dan as die brander om jou, dan ry jy met die bord uit tot op die strand. Die ander manier natuurlik om die brander te beheer is, deurdat ek my neus toedruk en net onder deur die brander duik. Nou, hoe bring ek dit met geloof? Kom ons vat die laaste voorbeeld wat ek gebruik. As ek onder deur die brander duik, dan maak ek eintlik asof 'n brander nie bestaan nie, want hy gaan bo oor my. Deesdae raak dit al hoe meer algemeen dat mense al hoe moeiliker vir die evangelie sê, maar ek glo net en dan is ek reg. Want daar is soveel wetenskap en ons het so groot geword dat ons alles moet bewys en ons is so geïndoktrineer dat ons in beheer is en dat die mens in beheer is. Dat die derde optie van ek duik onder deur die brander 'n werklikheidsoptie vir ons is. 'N optie wat ons sê, weet jy, hierdie goed van geloof, hierdie goed oor geloof en genade en die wet is eintlik maar net 'n klomp nonsens. Dit is eintlik 'n manier om die samelewing te order. Dit is eintlik maar net 'n goeie struktuur, so kom ek duik onder deur, ek is eintlik fyn. Kom ons vat dan die tweede een. Die tweede ene is, wanneer ek met geloof begin werk, dat dit eintlik my pas. Met ander woorde, ek gebruik hulpmiddels, soos wat ek gesê het met die brander en die bord wat ek gebruik om in die brander uit te ry. Ek sit alles by my geloof. Ek sit alles, hoe kan ek nou sê, ek heg by, geloof is nie genoeg nie. Daar moet goed bykom, soos werke, daar moet werke by wees. Ek moet sekere goed doen, ek moet 'n tiende vir die kerk gee, ek moet ou mense oor die straat help, ek moet, so geloof wat my red,
is nie genoeg nie. Ek sit iets by om die krag van geloof vir myself te kan bestuur. Dan die eerste ene, waar ek net my eie lyf gebruik om die brander van geloof te gebruik is, is bloot doodgewoon, dat ek in my kop sê, maar weet jy, ek is net nie goed genoeg nie. Hoe kan ek net glo? Hoe kan die Here vir my lief wees? Hoe kan genade vir my genoeg wees? Ek bedoel, dit kan nie so wees nie. Ek is nie 'n Jood nie, en ek bedoel, Paulus praat verskriklik baie van die Jode en die nie-Jode. Ek is nie 'n Jood, ek is nie in die regte familie ingetrek nie. Ek is nou maar eenmaal nie so gemaak nie. So in my kop het ek hierdie ding van, weet jy, ek geloof kan net nie genoeg wees nie. Kom ek vat al drie beelde weer stadig deur. Ek sê geloof is soos 'n brander wat breek. Dis soos 'n brander wat kom. Dis iets wat ons nie beheer oor het nie. Geloof is 'n algemene gawe. Almal kan in die see gaan swem. Almal kry die water van die branders. Geloof, die Here het vir almal dit gegee. Maar wat ons met geloof doen en geloof maak om dit te verstaan, dis waar die verskil in kom. In die eerste plek kan ons vir mekaar sê, maar geloof kan ons nie genoeg wees nie. Dis daai een wat ek sê, as ek met my lyf, met die brandery, so dit kan nie genoeg wees nie. Ek bedoel, daar moet meer wees. Ek moet in my kop dan vir myself sê, maar weet jy, ek leef nie goed genoeg nie. Ek is 'n pateet, ek leef swak, ek doen verkeerde goeders. Hoe kan die Here ooit lief wees vir my? Ek kan nie net die brander geniet nie. Ek moet in my kop vir myself sê, maar hierdie geloofsding kan nie vir my werk nie, dan moet meer as net dit wees. Dan kom ek by die tweede ding, en die tweede ding is ek moet 'n bord hê, ek moet 'n tjoepie hê, ek moet 'n band hê, ek moet 'n skooter hê, ek moet iets sê waarmee ek die brander kan beheer, die geloofsbrander, want die brander kan nie my net vat nie. Dis nie sommer net vervat nie, nee, ek moet my geloof, ek moet nog steeds in beheer wees van my geloof. Ek kan nie net totaal en al oorgee nie. En dan die derde een is om net bloot doodgewoon te sê, die goed waaroor ons glo is 'n klomp nonsens. Die Bybel bestaan nie, eintlik is die kerk maar 'n samelewingsstruktuur wat samelewings orden en goed maak. Maar wat Paulus in hierdie gedeelte probeer sê oor geloof, is dat geloof is 'n baie persoonlike ding. Geloof is dat ek myself op 'n stadium sal oorgee aan iemand, dat ek myself op 'n stadium aan die brander sal oorgee en die krag van geloof my sal vat en sal vashou. Dis geloof. Ek kan nie in beheer bly van my lewe nie. Ek kan nie probeer om allerhande goeders te doen om my geloof te regver. Ek het geloof. So eenvoudig soos dit. Hoe weet ek dit? Wanneer die oomblik wanneer ek bely, die oomblik wanneer ek in die see instap, is die branders daar. Die branders kom een vir een vir een. Geloof is daar, geloof is vir ons almal. Ons kan weier, ja, ons kan ons neuse toedruk en onder deur die brander tyk. Maar geloof, ons het dit. Waarom wil ons dan aan mekaar teruggryp om geloof te bestuur sodat ek nie hoef oor te gee nie? Ek dink een van die goed waaroor ons ook nog bang is, is bang dat die oomblik wanneer ek my oorgee aan die Here, dat ek nie beheer meer het oor my lewe nie. En dit is vir ons as mense moeilik om dit te aanvaar. Soos moeilik. Soos moeilik om te sê, weet jy, ek is gehoorsaam aan die Here. Hoe is ek gehoorsaam aan die Here? Hoe leef ek dan hierdie geloofslewe? Vir ons in hierdie gemeente het ons al 'n paar keer gesê, ons leef dit in terme van gewoontes. So as jy vir my sê, wys vir my geloof, dan sê ek, kom kyk na die gewoontes wat ons beoefen. Kom ek vat jou na die koffiewinkel toe, en ek wys vir jou hoe mense saam met mense kuier, hoe verhoudings belangrik is. En jy sal nou onthou, dat verhoudings wat kom uit die drie eenheid, die Vader, die Seun en die Gees, die verhoudings is vir God belangrik. Jy sal onthou dat Jesus Christus mense gehelp het
oor en oor mense gehelp het. Die armes, die krepeles, die blindes, die tollenaar. En so sou ek nog kon aangaan met hoeveel gewoontes. Ek dink vir my een van die lekker gewoontes wat ek nou in hierdie fase van my geloofslewe beoefen en harder aan werk is die een waarin ek net stil word. Ek sou ook kon sê waarin ek net buite kan sit in die branders hoor. Ek sou ook kon sê waarin ek net in die see is en ek en die branders my oplig en bladsak en oplig. Ek myself totaal en al oorgee in die stilte en stil word voor die krag van geloof en van genade. En dit is een bietjie van een oefening, want een mens moet gewoond raak daar, een mens moet gewoond raak om te sê, weet jy, ek stop nou. Want ons leef moes nou verskrikkelijk vannacht. Ons dag is vol, as ons in die opgaande opstaan en vra ons, wat moet ons vandag alles doen? In plaas van dat ons dalk vra, hoe gaan ek vandag, how am I gonna live in the moment of life? Hoe gaan ek in die moment van die lewe leef, saam met God? Geloof alleen is genoeg. Ons moet ophou om geloof alleen maar. As jy vanmorgen bely dat jy in God die Vader glo, in Jesus Christus die Here, dat jy glo dat hy gesterf het en opgestaan het uit die doodheid. As jy vanmorgen sê, ek glo in die Heilige Gees, ek glo in een algemene Christelike kerk, ek glo dat God my sondes vergewe. Dit is wat die Bybel beskryf wat geloof is. Dit is wat die Here van jou vra, dat jy sal ophou om te dink dat jy in jou kop die goed oor geloof reg sal doen, dat jy allerhande goede sal bydoen, want jy moet hom nou beindruk en jy moet vir hom raad gee en vir hom advies gee, of dat jy dink dat dit is een sommere klomp net nonsens hierdie. Maar dat daar een persoonlijke band tussen jou en God sal kom. Een band van liefde, een band van vertrouwen en een band van gehoorzaamheid. Bid saam met my. Here, dankie dat ons vanmorgen kan bely dat ons glo. Ons glo in U, ons Vader. Ons glo in Here Jesus Christus en ons glo in die Heilige Gees. Ons glo dat as ons ons sondes bely dat U dit vir ons sal vergewe. Dat U dit sal wegvat van ons af. En ons glo dat die Heilige Gees ons deur die krag van die Heilige Gees ons lewe so sal leef, dat ons die op en die af van die branders sal geniet, omdat die krag van die Gees ons vashou, ons optel, ons beskerm en vir ons lief is. Amen. Jy moet onthou dat jy jou dankoffer kan gee, jy kan ook een EFT betaling maak, jy moet onthou dat die kerk nou oop is, so ons, asof ons toe was, ne? Maar ons het nou, ons kan nou 250 mense in die kerk toelaat, en dan moet jy onthou dat ons vleispakkete verkoop, jy sal nou al die boodskap gekry het, dat die vleispakkete gaan oor ons bediening in die kinderhuis, so ons ondersteun ons daar, en dan is daar ook die hamburgers wat ons eerskomende Vrydag, of ek dink oor 2 vrydae gaan verkoop, so ondersteun ons ook daarin, en laat ons mekaar se hande so bou, dat ons die gewoontes van koffiedrink nie verloor nie, dat ons die gewoontes om mekaar te help nie verloor nie. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees by en met u bly. Stuur ons hier met sy